die SA Gilde van Motorskrywers nou die dag sy motor van die jaar aankondig, was niemand verbaas oor die wenner nie. Die Accord bied uitmuntende waarde vir geld, in 'n aantreklike pakket met baie ruimte en alles wat jou hart begeer. So hoekom koop byna 1000 mense nog elke maand BMW 3 reekse, terwyl Honda net 100 Accords verkoop? Wel, aan die een kant is dit vir baie mense obvious. Die een is 'n duur Duitse motor, wat iets sê oor die persoonlikheid, jou bankbalans en jou status. Die ander een is Japanees, wat beteken hy is goedkoper en heeltemal so goed soos 'n Europese motor nie. Behalwe as jy dit glo, leef jy duidelik in die verlede. Want die Honda is op baie vlakke meer Duits as die Duitser. Die vorige Accord was al reeds vir ons mooi, maar die nuwe lering is 'n enorme sprong vooruit. Maar is hy so mooi soos 'n 3 reeks? Wel, dis is soos om te vra, is Scarlett Johansson so mooi soos Angelina Jolie? Dis baie moeilik om te sê, want hulle albei is beeldskoon net op 'n ander manier. Maar in vandag se era van finansiële krisisse, gaan die Honda se looks nie die grootste invloed hê nie, maar sy prys. Executive model, compleet met 18 duim wiele, kos R338.000. En dan sal geen opsies nie, want hy kom basies met alles wat jou hart begeer. Sy naaste mededinger in die BMW-staal is die 323i. En in sy basiese vorm kos hy R350.000. Nou, dit klink nie soos 'n hengse verskil nie, maar as jy jou BMW op die vlak van die Honda probeer kry, hou vas aan jou beursie en jy kom het. Die Honda kom standaard met Zenon voorligting. As jy dit op jou 323i wil hê, dan moet jy die exclusive model koop, wat R30.000 meer as die basiese model is. R30.000. Maar jy kry ook Bluetooth vir jou selfoon wat in die Honda is. Maar elektriese sitplekverstelling, 'n beter klankstelsel en glassondak wat jy ook vir jou ekstra geld kry, is reeds by die Accord ingesluit. As jy parkeer op voor en agter soek, soos wat standaard is in die Honda, sal dit jou R3000 kos in die BMW. En by die Honda is metaalverf verniet, maar by die BMW kos dit jou R2100 ekstra. O, en die 18 duim wiele wat jy gratis kry saam met die Accord, gaan jou R11600 uit die sak jaag vir jou 323i. So, om jou 323i op min of meer dieselfde vlak as jou Accord te kry, gaan jou R60.000 kos. Nou, bliksem. Vir alles jy in ag neem dat die Honda net die BMW met 'n omvattende dienskontrak kom. En hulle veiligheidstoerusting is ook byna identies. Ligsakke, vastrapbeheer ensovoorts. En as dit by krag kom, en as hy by krag kom, is die Honda net voor die BMW. Eintlik 8 kW meer en 4 Nm ekstra. OK, dis nou nie so baie dat jy ou gaan kry om liewer die BMW te los en die Honda te koop nie. Maar, en hierdie is 'n groot maar, die BMW het nie regtig iets, behalwe sy badge, wat hom beter maak as die Honda nie. Dit is nou net hier waar alles weer terugkom tot by die prys. Want die verskil is eintlik te klein om oor te worry. So die BMW gebruik 0.1 liter minder brandstof per 100 km as die Honda. En die Honda is 0.1 sekonde vinniger tot 100 km/h.
maar die R60,000 wat jy meer betaal vir die BMW is nie 'n klein bedrag. En dit maak amper R2,500 verskil per maand aan jou terugbetalings. Nou ja, in hierdie dag en tye is 2,5 gorillas nogal baie. Een ding waar BMW aanspraak maak waar een mens kan twyfel aan die honde en dis hulle loutere bestuursgenot, oftewel sheer driving pleasure. En ons geen twyfel dat die 3-reeks die bestuursgenot bied nie. Maar die honde staan nie enkele tree terug nie, baie dankie. Om die waarheid te sê, voel sy sitposisie selfs beter as die BMW se, meer soos 'n vegvliegtuig. En sy onderstel en ritgehalte is eenvoudig foutloos. Perfek. So, hy bied ook, net die BMW, loutere bestuursgenot. Maar sy bagasieruim is 'n aks groter en agter bied hy groter beenruimte. En natuurlik kos hy R60,000 binne. So, op die ou end is daar nog net een rede oor hoekom jy die BMW bo die Honda sou verkies. Wel, jy hou meer van BMW as van Honda. En ons verstaan dit. Baie mense het meer geld as verstand. Maar, as jy nie 100% seker is nie, doen jy self 'n guns en gaan ry die Honda. Dan, as jy die koopkontrak teken, sê jy vir die verkoopsman, ons het gesê jy moet dit doen. Jy sien, daar kry ons dan genoeg kommissie om 'n BMW te kan koop.